Goeiemorgen allemaal en welkom bij ons ochtendoordenking. Ons staan einde se kant toe met Psalm 22. Ek wil graag die drie verse saamlees, vers 27 tot 29. Voordat ek het lees, wil ek jy ons onthou ons, ons staan stil by die kruisiging en die opstanding van Christus. Die verdruktes kan dan eet en versadig word. Wie om raad pleeg, kan die Here loof. Mag jylle harte vir altyd leef. Almal tot aan die uithoeke van die aarde moet daaraan dink en hulle tot die Here bekeer. Al die familiegroepe van die nasies moet voor u in aanbidding buig, want aan die Here behoor die koningskap en hy heers oor die nasies. Liefdes, na mate ons die einde van hierdie psalm nader, sien ons een wonderlike einde aan alles. Soos ek net nou gesê het, kom ons onthou, ons het die afgelope paar dae die kruisiging en die opstanding van die Here Jesus Christus in hierdie psalm deurgedra. Die digter het homself profeties uitgestrek na wat sou kom. Hoe heerlik is het om na te dink oor die werklikhede van die kruisiging en die opstanding van Christus. In vers 27 lees ons, en het herinner ons aan Openbaring 5 vers 9, dat God een volk uit elke stam, taal en nasie by hom in Christus sal versamel. Ja, dit is dan ook ons opdrag. Ga na elke stam, volk en nasie. Maak mense my disciples. Maar het hier nie net dit nie. Christus het ook deur sy opwekking die hele wêreld, die sonde, oorwin deur sy opstanding. En dit kry ons in Johannes 16 vers 33. Hy is die een wat regeer. Dat die Here God heers oor alle nasies. Wanneer ons Psalm 22 vers 8 lees, is die heerskappy van die Here oorals te sien in al die nasies. Hierdie psalmdigter het gesien, alles is onder sy heerskappy. Maar nie almal sal gered word nie. Die reddende regering van Christus strek nie net tot by alle uithoeke van die aarde nie. Nee, dit kom ook by die rykes en die armes en die sterwendes. Maar daar is 'n onderskeid. Jy en ek moet glo. Jy en ek moet bely dat hy God is. As ons vandag die dood en die opstanding van die Here Jesus Christus in ag neem, moet jy en ek in verwondering staan. Maar ons moet nie net in verwondering staan oor die genoegsaamheid en die effektiviteit van Christus om te red nie. Hy wat volkome mens was en volkome God was, wat volkome kon red. Maar ons moet ook in verwondering staan in die mate waarin sy redding, kom ek gebruik die term, versprei word, ander insluit as net die Joodse volk. Dit is nie beperk tot een gesin of een groep mense nie, maar soos aan Abraham beloof is alreeds in Genesis 12, ek sal in u sal die geslagte van die aarde geseën word, nie die geslagte van die Jode nie. Alle stamme, alle volke, alle tale. Kom ons bid vir oggend dat die Here God sal voortgaan om die evangelie tot aan die uithoeke van die aarde te versprei. Kom ons stel onsself vir oggend bereid om daarvoor gebruik te word. Kom ons sluit ons oor. Onse liefdevolle God en Hemel Vader, Here, wat 'n voorreg. Wat 'n voorreg om hierdie genade ons eie te kan maak vir oggend, om vir oggend te kan besef, maar as dit nie vir hierdie groot genade was, die was baie weinig van ons gered. Dan het seker is uit die Joodse volk. Maar U het reeds in Abraham 'n belofte gemaak, al die geslagte van die aarde, en daarom kan ek vir oggend as gelowige sê, dankie daarvoor, Here.
dankie dat ek kan deel. Heer, ons wil bid dat u sal voortgaan deur die Gees, dat u sal voortgaan deur mense te gebruik om die evangelie tot aan die uithoeke van die aarde te versprei. Maak my bereid. Leer my, wys my waar ek ook my deel in hierdie ketting kan wees. Dankie Vader dat u oor my lewe regeer, dat u oor alles regeer. Dankie dat ek in verwondering kan staan, Christus, oor die volkomenheid van u, van die reddingsdaad in die mate waarin dit soveel mense raak. So loof en ons prys in hierdie dag, in Jesus naam. Amen. Ons sing vanmorgen saam Psalm 90 vers 1 en vers 9. Elkeen vandag 'n geseënde dag hê. Vanmôre oggend lees ons vers 30 en 31 van Psalm 22. Ek wil elkeen aanraai, gaan lees die hele Psalm weer. Wanneer jy die Psalm lees, dink oor dit wat ons gesê het, hoe dat die kruisiging en die opstanding van Christus juis in hierdie Psalm profeties vir ons gegee word. Tot môre oggend om 6:00.